Hi almal, dis Kobus. Ek hoop dit gaan goed. So baie keer sien ek dat mense wegspring met 'n groot gejuig en God volg met alles wat in hulle is. En hulle is warm vir God. Hulle is regtig warm. Hulle is soekend. Hulle is desperaat. En dan is dit asof wanneer hulle klaar gekry het wat hulle wil hê, soos wat hulle die wedloop hardloop, dan kom hulle dalk hier by die 5de of 6de of 10de kilometer of 20ste kilometer. En dan begin hulle stadig maar seker weer terugval in die wêreld in. En dis baie keer op hierdie stadium wat baie mense weer terugkom en vir my sê, Kobus, maar jy weet, toe ons in die wêreld was, het dit beter met ons gegaan. Kyk hoe sorg die wêreld vir die mense wat nie by God is nie. En dit is so. Hulle het seker almal al van die spreekwoord of wat ook al wat hulle sê van die duiwel sorg ook vir sy kinders. Dit is so. Hy sorg vir sy kinders. Hy pla nie die mense wat hy reeds in sy koninkryk het nie. Hy pla die mense wat in God se koninkryk is, want hy wil nie hê dat hulle moet gered word nie. Satan is die een wat kom steel en slag en verwoes. En hierdie is nie 'n quick fix gou nie. Dis nie 'n noodapteek waar jy gou kom en jy kry gou dit wat jy wil kry, want jy is nou in die moeilikheid en dan daarna dan gaan jy maar weer terug in die wêreld in nie. Hierdie is 'n wedloop wat jy loop, wat jy hardloop, wat jy moet volbring tot aan die einde toe, totdat Jesus Christus ons kom haal, dat ons die ewige lewe kan beerwe. Sodat ons die bekroning kan kry, soos in 2 Timoteus 2 vanaf vers 5. Maar daar staan ook, jy gaan nie bekroon word as jy nie volgens die reëls aan die wedloop deelneem nie. En om deel te neem aan hierdie wedloop is om elke dag jouself te verloon en jou kruis op te tel en Jesus Christus te volg. Dit gaan beteken dat jy moet partykeer die minste wees. Dit gaan partykeer beteken jy moet wegstap van die fight af. Dit gaan beteken partykeer jy gaan moet vas. Dit gaan beteken partykeer jy gaan wat ook al dit moontlik is wat jy moet doen, menslik moontlik, om alles vir Jesus Christus te gee. Is dit 'n maklike pad? Nee, dis nie altyd 'n maklike pad nie. Mens verloor baie vriende in hierdie wedloop. Maar mens kry baie goeie vriende ook by. Daar is net een way, en dis Jesus Christus. Moenie die stroom volg nie, want die stroom het nie partykeer onderskeiding nie, en hulle gaan jou saam na die put van hel toe trek. Kom jy self by Jesus Christus uit, kom soek jy self vir Jesus Christus. Hardloop die wedloop soos 'n goeie krygsman wat die verdrukking ly, maar weet wat jou beloning gaan wees in Jesus Christus. Mense, volhard met alles wat in jou is. Ek weet partykeer die wêreld, dit lyk tog so lekker daar buite. En weet julle, ek bid elke dag vir mense. Inteendeel is die teenoorgestelde waar. Die wêreld is stikkend daar buite. Die mense is stikkend. Mense is geestelik soekend, maar hulle weet nie waar en waarheen om te gaan nie. Dit is partykeer hartseer om te sien wat mense deurgaan. Maar ek kan uit ondervinding praat en ek kan sê, daar is net een way, en dis Jesus Christus. Gaan soek hom met alles wat in jou is, en al gaan dinge hoe sleg, al is dinge hoe taaf, verootmoedig jou voor God, soek hom, wees desperaat. Maar moenie op hierdie wedloop spring en aan hom begin deelneem, om halfpad weer op te hou nie. Hierdie vat deursettingsvermoë, laat jy moet aanhou fight tot op die einde toe. En weet jy wat, jy's in die wenspan, jy's in God se span. Al die wapens Wat jy nodig het, is in die woord van God om hierdie geveg om hom te fight, om die vyand te fight. Baie sterkte en baie seën.